genoeg in positie kom nie. Dis nou die tweede of die derde maal wat Westbrook van sy vinnige lyn staan geneem het en dat die binnensenter en die loskakel nie altyd gereed was om het verder te voer nie. Nielie goed kry vir Freddy Ferreira, dis Lance Charles. Dani Gerber, daar is nie vir hom op pad deur nie. Verkeerde optie beslis. Tian Strauss haal uit Freddy Ferreira, kry vir Lance Charles, hy moet laat loop, dis Mike Bailey, Christian Stewart. Kan hy daar weer gaan? Hy wil vir hom op pad weer gaan, mos by die doellyn is waar hy het hom. Ja, Chris, dit is een verkeerde optie van Dani Gerber, maar ik denk dat hij daar die oomblik net die verdedigers daar een bietjie vastgetrek en vir Stewart daar die geleentheid gegee.